Is jy lief vir Jesus? Ag Here, hulle is lief vir jou, het jy gehoor? Is jy lief vir Jesus? Hulle probeer hulle beste, Here, maar ek vra, is jy lief vir Jesus? Loof sy naam. And when I say hallelujah, I actually say I'm bowing down to the God of gods, to Jesus Christ. Nou, jy het almal gesien waaroor ek wil praat vanmôre, die leeu binne jou. Dit het so gebeur, terwyl ons terugry huis toe van 'n week in die Wildtuin. Nou ek praat as reël baie, maar in die kar praat ek nie regtig so baie nie, ek kan my vrou vra. Ons kan tot op Bloemfontein met mekaar praat, maar tot in die Kaap daarna. Nee, ek is nie kwaad vir haar nie, it just happens that way. Nou sit ek hier so in eentjie ry, Annelien sy bestuur en ek trap maar die briek hierdie kant, maar sy gaan. En ewe skielik kry ek inspraak, die leeu in jou. Ek dacht toe, ek kom uit die Wildtuin uit, ons het nie baie leeu's gesien nie, en dis dalk die begeerte om 'n leeu te sien weer, soms so close by. En ek los dit daarso, want as jy nou mooi gaan kyk, jy kan nie glo hoeveel mense betaal duisende rande Wildtuin toe net om 'n leeu te gaan sien nie. Terwyl God al die mooi goede gemaak het. Inteendeel, as jy vir die voëls soek in die Wildtuin, dan kry jy die leeu's. Onthou daai tip, hoor. Nou gaandeweg het hierdie tema by my begin gestalte kry. Maar verlede Sondag, terwyl ons aanbid en terwyl die woord bedien word, is asof die Gees van die Here my dring. Die leeu binne in jou. Nou, u sal met my saamstem dat elke fase van die lewe waar mense by betrokke het 'n spesifieke taal wat hulle praat. Kan ek dit verduidelik? Die skinderbekke het 'n spesifieke taal wat hulle gebruik. Dankie vir die amens. Die negatiewe mense het 'n spesifieke toonset op hulle praat. Die positiewe mense het 'n ander toonset. Die mense wat God loof en prys, het 'n ander toonset. So bring dit my by die leeu's. Nou ek is nie 'n kundige op die gebied nie, maar hulle sê vir my dat jy kan 'n leeu se brul 5 kilometers ver hoor. En ek weet nie of ek oud geword het, maar ek kry dit nie reg nie. 5 kilometers is ver. Maar weet jy wat? Die ander leeu hoor daai gebrul. En ek wil hê dat jy saam met my stap met hierdie saak, want die brul wat ek en jy brul, moet 'n brul wees van gesag, van autoriteit, want as jy naby die leeu is en hy brul so, dan voel jy daai vibrasie en jy weet hier is gesag. Al sit jy binne in die kar, daar's gesag. So ek wil vanmôre 'n bietjie met u gesels oor die leeu binne in jou. Want u sien, vir 'n leeu om te brul is natuurlik. En so gesê het, die leeu se gebrul dwing gesag af. Dit bring 'n natuurlike aura na vore. 'n Leeu eet ook niks anderste as proteïene nie. En ek wil net so vir 'n oomblik daarby stil staan, ek en jy moet sorg dat ons voedsel proteïene is. Maar pastoor, waar kry jy dit in die Bybel? Gaan lees Hebreërs 4, gaan lees Hebreërs 5, gaan lees Hebreërs 6, dan gaan jy agterkom van wie die tyd behoort ons almal al leraars te gewees het as jy styks geëet het. Net so in die verbygaan. Wat wil ek eintlik vir jou sê vanmôre is dit. Ons het so pas uit volle bors het ons gesing, "Oh come on my soul,
Oh, don't get shy on me now. Lift up your song, cause you've got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Wat hierdie digter glo ek aan ons wil bring is dit wat God in jou hart ingeplant het. Want onthou wat sê 2 Korintiërs 5 vers 17. Ons is 'n nuwe, as Christus in jou is jy 'n nuwe skepping. Nou vra ek jou vanmôre, en ek kyk jou so in die oë, wie is in jou? Christus is in my. Die dag toe ek my hart, John het nou so mooi gepraat toe ons power hour. You have to repent. Jy moet 'n besluit neem, ek is nou klaar met hierdie dinge. En dan wanneer dit gebeur, dan word ek 'n nuwe skepping. En die oomblik as ek 'n nuwe skepping word, kry ek 'n nuwe DNA. Nou baie ouens is baie gestel op hulle stamboom, die Venter stamboom is so en so en so. Shame. Ek is uit die stam van Juda. En dit is my DNA vanmôre. En as ek sê dis my DNA, wil ek hê jy moet vanmôre verstaan dat dit wat in my is groter as hy wat in my is. En wie is in my? Jesus sê vir die disippels, dis vir julle voordelig dat ek weggaan, maar as ek gegaan het, stuur ek die Gees van God terug na julle toe en hy sal in ons wees. En as die Gees van God in my is, dan is eintlik die hele koninkryk, die hele godheid in my wese in. So, ek wil vanmôre dan, waar is ons nou? Daai een vir u gee. Daardie leeu in jou, se modus operandi moet gegrond wees in die God gegewe moed, geloof en oortuiging, wat die Heilige Gees in jou as gelowige bring. En ek wil 5 persone aan u voorhou, naamlik Dawid, die leeu van moed, Esther, die leeu van opoffering, Joshua, die leeu van leierskap, Gideon, die leeu wat deur vrees versteek is, en dan laaste Jesus Christus, die volmaakte leeu. Nou ek kan baie voorbeelde uit die woord uitbring, maar hierdie 5 was vir my baie uitstaande gewees. En inteendeel kan ons net by Jesus Christus vas staan, en ons weet en ons het gesing, elke knie sal voor hom buig, so dinamies is sy bril. So dinamies is dit wat in hom is, want hy sê ek doen niks, tensy ek die Vader dit sien doen dit nie. So kom ons gaan deur en ons begin by Dawid, die leeu van moed. En iets wat ons dalk uit die oog verloor het, is dat Dawid se sukses as koning was gebore uit die feit dat hy lank voor hy koning was, 'n skaapwagter was. Hy het geweet hoe om na skape om te sien. Hy het geweet wat skapies nodig het. So is dit vanmôre ook nodig dat ons sal besef dat ek en jy wat herders is, moet weet wat die skape nodig het. Sy leeu het oorgegaan in aksie. En ons lees uit die woord van die Here en hy sê daar is die skrif. Verder sê Dawid, die Here wat my gered het uit die klou van die leeu en uit die klou van die beer. Hy sal my red uit die klou van hierdie Filistyn. Toe sê Saul vir Dawid, gaan en mag die Here met jou wees. Hy het letterlik hy die leeu en die beer verslaan. Nou, hoe kry ek dit reg? As jy kyk na daardie leeu, kry gou daai prentjie in jou gedagte. Daar's geen manier dat ek nader as 50 tree aan hom gaan wees nie, dan is dit nog te naby. Hoekom? Want ek ken die leeu se krag. Maar omdat daar 'n leeu
in Dawid gebore is, en ons gaan nou kyk hoe dit gebeur. Omdat er 'n leeu in Dawid was, het hy die manne moed gehad om die leeu te verslaan. En ek wil jy moet saam met my deur hierdie figure stap, sodat ons kan verstaan, wat is dit wat die Here vanmôre met ons wil deel. Dan gaan ons verder, dan sê hy het die leeu Goliat, het hy gekonfronteer toe almal vasgevang was in vrees. Jy onthou, so 'n paar Sondae terug, maande terug, was hier 'n beeld gewees van 'n Goliat. Onthou jy dit? En ons het opgestaan, Here, ek wil hierdie reus verslaan. En toe jy daar uitstap, toe vergeet jy wat jy hier gesê het. So ek wil jy moet vanmôre verstaan, dat die leeu in jou is nie 'n ander afknoppie nie. Dit is 'n gewoonte wat jy geoefen het, omdat jy by God geskuil het. Nou sê hy daar, in 1 Samuel 17:46 en 47, vandag sal die Here jou in my hand oorlewer. Nou kan so 'n arrogante man, so jong seun, dit kwytraak teen 'n baasvegter. En ek wil vanmôre vir u sê dat, en ek gaan nie daai preek oorpreek nie, maar ons staan voor 'n baasvegter, Lucifer, Satan, noem hom wat jy wil. Hy's 'n baasvegter, en as jy nie gaan oppas nie, gaan hy jou vernietig. Maar wanneer die leeu in jou wakker word, dan staan jy op, en dan sê jy vir hom, vandag, nie môre nie, nie nou nie, vandag sal die Here jou in my hand oorlewer. Wat sê hy eintlik? Hy glo in wat hy glo. Jy het nog gemis. Ons almal glo in Jesus Christus. Maar daar waar die tyer, die teer raak, glo ek nie sommer maklik meer nie. Want jy sien omstandighede verander. Maar hierdie man staan op, omdat daar 'n leeu in hom is. Vandag sal die Here my 'n hand gee, dat ek jou kan verslaan en die hoof van jou wegneem, en die lyke van die leer van Filistyne vandag aan die voëls van die hemel en die wilde diere van die aarde kan gee, sodat die hele aarde kan weet dat Israel 'n God het. Dan sal hierdie menigte moet erken, dat die Here nie deur die swaard of deur die spies verlos nie, want die stryd behoort aan die Here, en hy sal julle in ons hand gee. Wat gebeur hier, geliefdes? Wat hier gebeur is dit. Omstandighede is geweldig Goliat voor jou. Maar as Dawid gebuig het voor die aanslag, het die Israeliete nou nog gebuk gegaan onder die aanslag van Goliat. Maar omdat daar 'n leeu in Dawid was, het hy geweet wie sy sterkte is. Want hy gee erkenning aan God. Hierdie geveg is nie my geveg nie. Dis 'n geveg van die Here. En ek wil jou aanmoedig vanmôre, enige geveg waarteen jy staan vanmôre, behoort aan die Here. Al wat die Here vanmôre van jou vra is, laat die leeu in jou wakker word. Laat die leeu in jou gedaante kry, sodat jy kan 'n oorwinning kry in die naam van die Here. Die leeu in Dawid het God vertrou, te midde van sy vermoë as 'n vegter, het hy nog steeds God geraadpleeg. En hier is die kruks van die hele saak. Lees mooi wat sê hy daarson. Dawid was gedryf deur die Gees van God. Ek en jy gaan verlore wees. Hierdie leeu in ons gaan verlore wees as ons nie deur die Gees van God gedryf word nie. Ek en jy het die Gees van God nodig, sodat ons kan opstaan en dat hierdie leeu in ons midde kan volkome tot sy eie reg kom. Toe neem Samuel die horing met olie en salf hom te midde van sy broers, en die Gees van die Here het van die dag af en verder oor Dawid vaardig geword. Wie is met die Heilige Gees gevul?
So there's a lion inside of you. There's a lion inside of you. Jy het nie nodig om terug te deins nie. Jy het nie nodig om bang te wees nie. Dan gaan ons, duidelik sien ons dan, die leeu binne Dawid was geloof in God se teenwoordigheid en vermoë. Onthou jy daai geveg waar hy gesê het, Here, sal ek gaan, sal ek bly? Wat sê die Here vir hom? Jy kan gaan, daar by die balsambosse, wag net daarso, dan sien jy wat gebeur. En toe hy die geritsel hoor, toe sien hy hoe slaan God die vyand op die kagebeen. The lion inside of him became alive. Dit is wat ek vanmôre weer wil tuisbring, geliefdes. By nadenke, moed is nie die afwesigheid van vrees nie. Dit is die vermoë dat God groter is as wat voor jou staan, want hy word deur die Gees van God gelei. Die leeu in Dawid, sy brul, het gesag afgedwing. Dan gaan ons na Ester toe, en as ek die geskiedenis van Ester lees, dan sien ek Ester was van nature skaam gewees, maar daar in haar skaamheid was daar 'n leeu gewees. En die leeu in haar het haar vreesloos gemaak. Sy sê daar in Ester 4:16 sê, gaan heen, versamel al die Jode wat in Susan te vind is, en vas julle om my ontwil, en julle moet nie eet en drink nie, 3 dae lank, nag en dag, en ook met my dienaresse sal net so vas, en so sal ek na die koning ingaan, wat nie volgens die wet is nie, en as ek omkom, dan kom ek om. En toe ek dit lees, toe besef ek, weet jy wat, as daar nie 'n leeu in haar was nie, dan sou sy gesê het, wel, julle moet nou maar daai kant toe gaan, ek is okay, ek was die mooiste gewees, en die koning het my gekies, so fight julle fight. Nee, die leeu in haar, het haar moed gegee, om vir haar mense in te tree. En dit is belangrik vanmôre, dat ons vir 'n oomblik daarby gaan stilstaan. Sy waag haar lewe, maar die Here het omstandighede verander. Hy kan ook so harte verander. Wat leer ons hier? Die leeu binne in Ester was moed, gebore uit doelgerigtheid. Wat was haar doel gewees? Ek wil intree vir my volk. Ester se brul het gesag afgedwing, die koning het daarop gereageer. Het jy gehoor wat sê die koning vir haar, toe hy sy scepter laat sak het? Al begeer jy halfte van my koninkryk, it's yours. So die oomblik wanneer die leeu in jou begin brul, is die oomblik wanneer God oorgaan in aksie namens jou. Nou vra ek vanmôre, hoe tree ons in vir ons medemens? Sê ons, hulle moet maar opsnork, of tree ons werklik in vir hulle, soos Ester vir hulle ingetree het? Die ander een wat ek aan u wil voorhou is Josua, die leeu van leierskap. En ek lees in die woord van die Here dat Josua was ook deur die Gees van God gelei. Numeri 27:18-20, luister mooi wat sê daar. Toe sê die Here aan Moses, neem vir jou Josua, seun van Nun, 'n man in wie die Gees is, en lê hom die hand op, en stel hom voor die priester Eleazar, en voor die hele vergadering, en gee hom 'n opdrag voor hulle oë, en lê op hom van jou hoogheid, sodat die hele vergadering van die kinders van Israel na hom kan luister. Nou, jy ken die verhaal van Josua. Hy is uitgestuur, hy besef daar's reëse. Hy weet dat
dit waarna toe die Here hulle vat, is reëse wat hulle moet oorwin. En hy sê dit ook vir die volk, maar hy sê ook vir die volk, by ons God is daar niks onmoontlik nie. Ons sing daai liedjie, We can take that land. Caleb sê, moenie worry nie, ons kan daai land in besit neem. Hoekom? Want daar is 'n leeu in hulle, die gees van die Here is op hulle, en die leeu dring hulle om te sê, dat die Here van die leerskare sal die geveg vir jou veg. En by herhaling het die Here vir hom gesê, wees sterk, dapper held. Josua het alle rede gehad om bang te wees. Moses het gesterf, hy moet die leiersels opvat, die reëse was nog steeds daar, hy was een van die verspieders, we can take that land, wat dit gepromoveer het, en miljoene was van hom afhanklik gewees. So geliefdes, wat ek eintlik vir jou wil sê, ek en jy moet sorg, dat die leeu in ons, die miljoene daar buite, op 'n pad sal bring, wat hulle sal hulle oë oopmaak in die hemel hierna. Dan gaan ons oor na Gideon. Die leeu wat deur vrees versterk is. Nou ek hou van die geskiedenis van Gideon. Gideon was 'n minderwaardige persoon gewees. Ag Here, nie ek nie toe. Wil jy nie vir Jakob vat nie asseblief? Hy is uit die stam van daai ouens. Ek is uit die stam van Benjamin, die kleinste, die geringste, die domste. Kan jy daarmee vereenselwig? Hoeveel keer het ek en jy die leeu een kant toe gestoot en gesê, ag Here, kry my jammer asseblief. Ek kan nie. Maar weet jy wat? God maak nooit 'n fout nie. Hy weet daar's 'n leeu in jou. Hy weet jy nie vanmôre nodig om minderwaardig te wees nie. Hy weet dat hy jou kan gebruik om vir hom 'n oorwinning te behaal. En inteendeel, al wat Gideon moes gedoen het, hy moes die leeu in hom loslaat, die Here het die res gedoen. So as jy vanmôre minderwaardig voel, as jy vanmôre voel, ek is uitgeworpe, ek is die swart skaap van die familie, stop in die naam van Jesus. En gee die leeu in jou geleentheid om op te staan en te sê, in die naam van die Here sal ek 'n oorwinning vir Jesus behaal. Want jy sien, die oomblik toe Gideon oorgee, is die oomblik toe die Here vir hom sê, hy is 'n magtige kryger. Vrees kan verander in moed. Swakheid kan verander in krag. Onsekerheid kan verander in leierskap. Soms roep God hulle uit, want hy het in jou geplaas, daardie leeu, wat hy wil hê na vore moet kom. Die laaste een wat ek aan jou wil voorhou vanmôre, Jesus die volmaakte leeu. En ons het laaste week ook baie liedjies gesing oor die leeu. En ek lees in Openbaring 5, vers 5. Toe sê een van die ouderlinge vir my, moenie ween nie. Kyk, die leeu uit die stam van Juda, wat uit die stam van Juda is, die wortel van Dawid, het oorwin om die boek oop te maak en sy 7 seels te breek. En dan kan ons die leeuhartige gesag van Jesus verstaan. Daar het ek vir jou alles 'n bietjie neergeskryf en bietjie gegee. Maar weet jy wat? Johannes 14, 15, 16, gaan tog en gaan lees 'n bietjie daar. Johannes doen moeite en hy sê vir ons dat as ons sy gebooie onderhou. Nou wat is sy gebooie? Ons het vanmôre hier so 'n bietjie daar gaan gepraat. Jesus het nie noodwendig sonde gepreek nie. Hy het 'n preek gepreek waar ek en jy in 'n gewoonte moet kom. En die gewoonte is om God se woord na te volg.
Die gewoonte is, ek kyk nie na die splinter in jou oog voordat ek die balk uit my oog gehaal het nie. Die gewoonte is, ek doen goed aan hulle, afgesien van wat? Dis die gewoonte. Hy het gesê die gewoonte is, gaan op na die huis van die Here. Hy het die gewoonte, gaan op die berg gaan bid. Hy het 'n gewoonte vir ons nagelaat wat ons moet navolg. Dit is Jesus se bediening gewees. Maar in daai gewoonte het hy ons ook gewys dat daar's autoriteit. Toe hy by die graf kom, he was 4 days late, but still on time. Toe roep hy in die autoriteit, toe kom daar 'n leeu in hom lewendig, en die leeu roep uit, Lazarus, kom uit. Die leeu in hom sê vir hom, gaan huis toe, jou diensknegt is nou alright, hy's gesond. Die leeu in hom word ook kwaad. Hy vleg ook 'n sambokkie en hy maak die tempel skoon. So, jy moet vanmôre weet, die Here wil die leeu in jou gebruik. Het jy geweet jy het 'n leeu in jou? OK. Ek hoop na deesdae sal jy onthou, jy het 'n leeu in jouself. Geliefdes, die leeu in jou wil uitbreek. Maar ek en jy hou die leeu vas. En ek myself, al preek ek vanmôre oor die leeu in jou, daar's tye dat ek die leeu vashou. Ag Here, wat gaan hulle van my sê? Because I'm actually a people's pleaser. Jy gaan verloor. En ek sê dit met groot respek, jy skop eintlik die Here in sy tande. Maar hy wil hê dat jy vanmôre moet opstaan en die leeu in jou aan hom moet oorhandig. Sodat die leeu in jou vir God 'n bres kan kap. Wie is vanmôre hier teenwoordig wat sê, Here, gee my help, gee my krag, gee my wysheid, gee my genade, dat ek sal toelaat die leeu wat U in my geplaas het, dat dit sal tot uiting kom. Verstaan saam met my, ek het aan die einde gekom van my woord vanmôre. Die Here wil vir ons help, dat die leeu in ons die verskil sal maak. Dat wanneer die leeu in my begin brul, dat die wêreld sal weet, hierdie man, hierdie vrou, se brul is nie net 'n brul nie, hierdie is 'n brul wat gesag afdwing. Hierdie is 'n brul wat siekes gesond maak. Hierdie is 'n brul wat die dooies opwek. Want gaan lees Johannes 14:12 sê, die werke wat ek gedoen het, sal julle ook doen. Maar dit word nie gedoen nie, want die leeu in ons is nog nie lewendig nie. Daarom vra ek jy vanmôre, as jy staan saam met my. Dankie Here dat ons vanmôre hier kan wees. Dat ons vanmôre kan gehoor gee aan die woord. Dat ons vanmôre kan verklaar, Here, hierdie leeu in my gee ek in die hande oor. Dit wat my weerhou daarvan, dat die leeu ten volle uiting kan kry in my binneste, wil ek vra, Vader, dat dit afgelê sal word, sodat ons sal opstaan, manne en vroue, wat in die krag van U sterkte opereer, wat in die krag van U sterkte staan, want U sê vir ons, julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle vaardig word. Here, en ons wil in daardie krag, in daardie leeukrag, wil ons opstaan, en ons wil 'n bres vir U kap. Gee genade, Here, dat ons werklik in U groote wil sal lewe, in Jesus naam, met danksegging. Amen. Baie dankie.